So 'n paar dae gelede toe sien ek op 'n Facebookblad die 1 jaar herinnering van die afsterwe en begrafenis van Dominee Sarel Visser het opgekom. En is moet hartseer en heimwee dat ek terugdink aan die invloed wat Dominee Sarel Visser op my lewe gehad het. En die tipe mens wat hy was. En die leiding wat hy kon gee. En groot was my verbasing toe ek Sondag in die rapport lees, die opskrifie wat sê, die hof kan die kerk verander. Met ander woorde, deur 'n hofuitspraak kan die rigting van die kerk verander word. En op daai oomblik het dit my nogals baie gepla, dat iemand so 'n stelling durf maak. Maar toe het ek skielik besef, dat inderdaad kan die hof die kerk verander. Maar die hof kan nie ons Bybel en ons geloof verander nie. En daarmee saam die besef dat die kerk het eintlik lankal sy goddelikheid verloor. As ons kyk in 1994 het die kerk oornag met die verandering van regerings, toe die ANC regering aan bewind gekom het hulle oornag hulle beleid gedraai en gesê, nou is apartheid verkeerd. Nadat hulle vir die vorige dekades apartheid as reg bestempel het. Dit was die eerste waarskuwingsligte wat vir my geflikker het, en ek het bly vra of daar dan geen amptenary predikante, dominees voor 1994 was wat hierdie goddelike insig gehad het dat die stelsel van die regering verkeerd is nie. Of is die kerk, soos baie mense maar sê, ook net 'n besigheid? Ek weet dat Dominee Sarel destyds uit die Susterskerke uit bedank, want ook hy kon nie daarmee saamlewe nie. 'n verdere ding wat my geplaat, is die feit dat dwars deur hierdie hele anargie-tydperk, nie anargie nie, hierdie hele staat van inperking tyd, het ek nooit die geestelikes of die kerk hoor opstaan vir die regte van die mense nie. En deurgangs was daar 'n stilte van hulle kant af gewees. 'n Skokkende stilte. Ja, ander organisasies het uitgevaar en gepraat teen die regering en hul drakoniese beleide, maar van ons kerkse kant af was daar geen leiding nie. Ek dink dat God soos ons hom ervaar en beleef en geken het ook lankal die kerkgeboue verlaat. En dis seker 'n verskriklike ding om te sê. Maar ek dink dit is tyd dat die gelowige, die Afrikaner Christen terugkeer na sy opregte geloof. Dis tyd om hom te vereenselwig, om hom te verootmoedig met dit wat in die Bybel staan. Ons moet nederig raak voor ons Skepper.
Dominee Sarel, wat in daardie jare toe ek in die spesiale magte of rekkies was hy die kapelaan by 5 verkenningsregiment in Palabova. En hy moes maar saam met al die manne werk en beweeg, en dit was nou nie die maklikste ouens om mee te werk op hierdie aarde nie. Maar Dominee Sarel het dit wonderbaarlik goed reggekry om saam met die mense te werk en sodoende die boodskap aan hulle te kon oordra. Hy was in elke persoon wat met hom te doen gehad het 'n sterk geestelike leier. En ek kan onthou jare later, toe sit ek en hy op die vloer van sy studeerkamer in Mariental in Namibië. En ons gesels oor die lewe. En soos wat ons gesels, raak hy die wyshede kwyt. Hy sê vir my, Wynand, daar's 2 tipe mense wat jy nie moet vertrou nie. En dis die mense wat geen sonde doen nie. Hy sê die mense wat vir jou sê, hulle drink nie, hulle rook nie, maar hulle is groot Christene, dis die mense wat jy moet vermy. En hoeveel keer het ek dit al self in my persoonlike lewe ervaar, waar ek ingeloop was, verneuk was, deur die mense wat sommer in die openingsdele van 'n gesprek sê, maar ons is mos Christen mense. En daar op die studeerkamervloer het Dominee Sarel vertel van sy persoonlike stryd wat hy met sy skepper het. Hy sê, want elkeen kom praat met hom oor hulle vrese, hulle bekommernisse, hulle probleme. Hy is soos 'n spons wat alles moet opslurp, al die belydenisse van elke persoon wat met hom kom praat. Almal se bekommernisse, almal se probleme, almal se lyding het syne geraak. En so ook op kort nadat my beste vriend Sarel Kreer homself met 'n valskerm verongeluk het by Hoedspruit, en ek daarna gevang word in die tronk beland, het Dominee Sarel die opdrag gehad om onder andere na Sarel se weduwee en na my vrou om te sien geestelik oor die tyd wat ek in die gevangenis is. En ek kan nie oor hierdie goed praat nie, en toe het hy begin om alles neer te skryf op 'n vel papier. En dis asof hy homself leeggemaak het op die vel papier. Hy het homself leeggemaak van dit wat op sy gemoed gelê het. En hy krap daai dag in sy papiere en hy haal 'n bladsy uit en hy gee dit vir my, hy sê vir my, lees hier. En ek lees daai gedeelte van hoe dit hom geplaat en hoe swaar het Sarel se dood en my gevangenskap op sy gemoed gelê. En hy beskryf dit alles woordelik. En dan kom hy hier aan die einde 'n laaste sinnetjie wat daar staan. Ag, fok dit alles. En vir 'n oomblik het ek amper geskok teruggesit. En toe het ek skielik besef, maar Dominee Sarel is ook net 'n mens. Dinge raak ook vir 'n dominee te veel, soos vir almal van ons. En deur net daai ou woordjie daaronder te skryf, het eintlik vir hom verlossing en verligting gebring
maar dit gee vir ons 'n diepte perspektief van waardeur sy eie sielswroeginge moes gaan, om almal se trauma te kan verwerk. En as ek kyk, waar daar in 'n koerant geskryf staan, dat die hof die rigting van die kerk kan en mag bepaal, dan wil ek ook vandag sê, ag, fok dit. 'n lekker kondensmelk koffie aan elkeen van julle, doop 'n boerbeskuitjie daaraan, en geniet dit. En moenie dat die lewe jou so aanvat, dat jy daai 3 woordjies wil gebruik nie. Maar as jy werklik so voel, sê dit hard, skree dit uit, want jy sal beter voel. Dankie.